Het julle, ek is so bevoorreg om in Mei maand hierdie jaar in Suid-Afrika saam met Focus on the Family Africa te toer en ons kom met 'n splinternuwe boek wat ons in Afrikaans vrystel. Sy naam is Kweek 'n Huwelik met Karakter. En waaroor gaan dit? Ons is 34 jaar saam. Hierdie 34 jaar het ek vir Hetty verskriklik baie geleer. Ek is so 'n goeie mens dat ek haar toelaat om dit nou weer vir ander mense te leer. Dis nie regtig waar nie, as julle ons ken, sal julle weet dis nie so nie. Maar dis 'n genadepad en op daai genadereis het ons baie geleer uit ons eie storie, uit ons eie foute en natuurlik uit die stories van ander mense, baie ander mense wat ons pad gekruis het. Ons is opgewonde om van daai lewenslesse met julle te kom deel. Ek en Louis is twee totaal teenoorgestelde bome, maar ons is geplant in dieselfde tuin. En julle het ook 'n huwelikstuin. En tydens hierdie praatjie, Kweek 'n Huwelik met Karakter, gaan ons julle na 8 stilhou plekke in julle huwelikstuin neem, waar julle heler kan word, kan groei, kan leer kommunikeer, en ons is nou drie soorte kommunikasie, né? Kuier, konflik en konfrontasie. En ons moet hulle almal goed kan doen om uiteindelik by daai kosbare plek in die middel van die tuin uit te kom wat ons die vreugdevuur noem, waar julle net lekker by mekaar kan wees en waar intimiteit soveel beter werk as ons die harde werk by die ander 8 stille plekke gedoen het. As jy dink aan 'n liedjie wat hierby pas, daar's twee bome in die gat, in die grond en die groen gras groei daarom. As jy meer wil leer, hoop ons een van hierdie praatjies, werkswinkels, is naby jou. Al die inligting is saam met hierdie video gepost. Ons hoop ons sien jou daar.